Vir my lekker om vanmôre vir jou te kan sê goeiemôre. Ek hoop jy het lekker geslaap. En ek wil vanmôre vir jou sê, ek kyk na dit wat in ons land aangaan. En ja, ek is getrou daaraan om te bid dat die Here vir ons leiers sal gee wat God dien. Wat die Here dien, want jy sien, as ek kyk na die geskiedenis van Israel, die kinders van die Here, dan is dit so. Dit het goed gegaan met die volk elke keer wat die koning die Here gedien het. En ek sou so graag wou gehad het dat ons president en al ons ministers regtig 'n mooi verhouding met God sou gehad het. Luister hierso, die koning gee opdrag. 2 Kronieke 19. En hy het hulle bevel gegee en gesê, so moet julle handel in die vrees van die Here met getrouheid en met 'n volkome hart. Nou ja, in getrouheid en met 'n volkome hart. En ek wil by jou pleit vanmôre. Handel so, met getrouheid en met 'n volkome hart voor die Here en bid vir dit waarvoor gebid moet word sonder ophou. Here, baie dankie dat ons U kan nader, dat ons U troon kan nader, en dankie dat ons kan bid dat U in ons, Here, 'n getrouheid en 'n volkome hart sal ontdek elke keer wanneer ons na U toe kom. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Bye bye.